Leerders ondersoek die verwantskap tussen stroom en potentiaalverskil by 'n konstante temperatuur vir 3 verskillende resistors, X, Y en Z. Die weerstande van X, Y en Z is Rx, Ry en Rz onderskeidelik. Watter gevolgtrekking oor die weerstand van die resistors is korrek? Die korrekte antwoord is A. Die weerstand van Z is die hoogste, gevolg deur Y, gevolg deur X. Nou, verbeel jou, ons bou 'n stroombaan. Ons gaan dieselfde battery deurentyd gebruik. En kom ons aanvaar dat die interne weerstand van hierdie battery weglaatbaar klein is. En wat ons eers gaan doen is, ons gaan resistor X koppel aan hierdie battery en ons gaan die stroom meet. Dan gaan ons resistor Y koppel en die stroom meet en laastens gaan ons resistor Y vervang met resistor Z en die stroom meet. So kom ons begin met ons battery met 'n bepaalde potentiaalverskil en jy sal sien vir resistor X lees ons 'n stroomwaarde af Ix op die Y-as. Nou haal ons resistor X uit, ons vervang dit met resistor Y en jy sien 'n verlaging in die stroom soos gemeet op die ammeter. I is laer as Ix. En laastens, ons vervang resistor Y met resistor Z en daar sien jy die stroom in daardie geval is die heel laagste. Nou, jy weet dat stroom is gelyk aan die potentiaalverskil gedeel deur die weerstand. Nou, ons het die aanname gemaak dat die battery dieselfde battery is elke keer en dat die interne weerstand weglaatbaar klein is. So die stroom is omgekeerd eweredig aan die weerstand. So, hoe kleiner die weerstand, hoe groter die stroom en hoe groter die weerstand, hoe kleiner die stroom. So as ons kyk na hierdie grafiek, dan sien ons die weerstand van Z is by verre die grootste want die ooreenstemmende stroom is die kleinste. Dan is dit weerstand Y en dan ons laagste weerstand vind ons in resistor X wat vir ons die hoogste stroom gelewer het.